Hallo my vriende, hoe gaan dit vandag? Dit is 'n wonderlike dag vandag. Is 'n mooi dag hier in die Kaap. Daar's nie 'n wolkie in die lug nie. So, met daai goeie nuus het ek ander goeie nuus wat ek julle bietjie later wil vertel in hierdie video. So ek wil net vir julle sê dat die wat my nog nie ken nie, my naam is Marius en ek is hier in die Kaap. So ek het aangesluit by 'n programsisteem wat digital marketing is en ek is nou my eie eienaar, CEO as jy dit wil noem. En ek het deur baie training die laaste paar dae gegaan. Op die 19de Januarie, 3 dae gelede, het ek begin met dit. Ek het dit gekoop. Ek het 'n $900 opsie gekoop. En ek gaan nou vir julle verder verduidelik oor die hele dollar storie. En toe het ek nou klaar gemaak met my training. Daar's nog so 'n paar goedjies wat ek nog moet leer. Maar ek wil net vir julle vertel hoe vinnig dinge gebeur. By gistermiddag het hulle vir my hele website opgestel. So ek gaan vir julle alles hier in die details los, hier onder behoort te verskyn. En dan al wat jy moet doen is klik op of type die website in, want ek is nog nie so fancy met hierdie TikTok storie nie. En dan sal julle sien die website sal oopmaak en dis vir jou alles verduidelik. En as jy jou e-mailadres daar insit, sal so tannie oppop. En die tannie is die een wat alles begin het. Haar naam is Michelle O'Neil. Sy het so 4 jaar terug begin met hierdie programme en duisende mense het al daarin ingekoop en hulle maak duisende dollars. Mense, dit is net nie waar nie. So wat ek wil sê is dat dis die goeie nuus dat my website is opgestel en ek is nou on the go and ready. Die mense is 'n wonderlike ding. Wie as 'n mens begin sukkel soos ek, het jou elektrisiteitsbil, daai dingetjie maak sulke snaakse geluide daar in jou garage, jy besef jy moet nou weer krag koop. En jou petrol is amper op en jou groceries en jou yskas amper leeg. Ons almal is daar. So wat ek wil sê is, hierdie is nie net vir die ou wat sukkel nie. Dit is vir 'n oom, 'n tannie, 'n oupa en 'n ouma, jong mense wat hulle dinge wil reg begin vroeg al in hulle lewe. Dis vir enige iemand. Jy kan nie vir my sê jy sal nie kan doen met 'n ekstra bietjie geldjies nie. So wat ek vir jou wil sê is, daar's verskillende programme wat jy kan aan aansluit. Ek het besluit om 'n $900 te koop, want daar is 4 verskillende opsies dan. Jy kan 'n $100, $300, $600, $900 verkoop aan die volgende ou. Jy het al die regte, sertifikate en alles wat hulle vir jou aanstuur. Baie, baie professioneel. So wat ek gekyk het vanoggend toe ek laas gecheck het, was die $100 gelyk staan aan R1600, $300 amper R5000, $600 amper R10,000 en $900 amper R15,000. So hoekom ek dit sê, is as jy $900 inkoop byvoorbeeld soos ek, en jy verkoop een sale op 'n $900, dan het jy dadelik jou geld teruggemaak. Daar's kleiner opsies en wat nice is, as jy met 'n $100 wil begin, wat maar net R1600 is, jy kan dit gou-gou terugbetaal. En jy kan vir my sê jy het nie geld nie. Daar's goedjies in die garage wat jy kan verkoop. Daar's goedjies wat jy nie meer gebruik nie. Dis 'n nuwe jaar. Mense wil nou weer begin skoonmaak en alles. So verkoop dit. Vat hierdie geldjies, koop in op hierdie verskriklike goeie opportunity. En jy sal sien jy sal 'n lewensverskil kan maak. So as jy reg is, laat weet vir my. Stuur my 'n boodskap, sê vir my jy's reg of gaan net op die website en klik op dit en die tannie sal vir jou ewen nog beter kan verduidelik as ek. Ek hoop ek hoor gou van julle. Lekker dag hoor. Bye.